Hierdie boodskap na u toe gebring deur Skatte in die Hemel. Gaan sluit graag by ons Facebookgroep aan vandag. Vandag se skriflesing kom uit Filippense 4 verse 6 en 7. Moet oor niks besorg wees nie, maar maak in alles julle begeertes deur gebed en smeking en met danksegging aan God bekend. En die vrede van God, wat alle verstand te bowe gaan, sal oor julle harte en julle sinne die wag hou in Christus Jesus. Vandag se boodskap is getiteld Moenie stres nie. Ons leef in 'n bose tyd waar bloedvergieting en haat onder mense algemeen is en 'n nimmereindige weeklaag vir die dooies en die sterwendes oor televisiekanale sowel as sosiale en ander media sonder ophou in ons ore weer klink. Dis asof daar nie genoeg trane is vir al die pyn en lyding wat ons moet aanskou nie. Tog maan Paulus ons om nie toe te gee aan die vrees en bekommernis nie. Paulus se lering oor gebed en bekommernis herinner ons aan Jesus se woorde in die bergpredikasie oor angstigheid en God se voorsienigheid. Hy sê daar in Matteus 6 vers 25 en 34: Daarom sê ek vir julle, moet julle nie kwel oor julle lewe, wat julle gaan eet en wat julle sal drink nie, of oor julle liggaam, wat julle sal aantrek nie. Maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid, en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. Jy sien, wanneer jy bang en angstig is oor wat môre sal bring, is Paulus se raad om op jou knieë te gaan voor die Vader, wat die hemel en aarde in sy hand hou, en hom te vra om jou deur sy gees te versterk. Paulus beskryf hierdie krag nie as 'n gewelddadige of aggressiewe krag wat om vergelding roep nie, maar as 'n innerlike krag wat vrede uitstraal. In tye soos hierdie is dit nodig om die lengte en diepte van jou geloof te beproef en voluit in die volheid van God te leef. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, die wêreld is vandag 'n skrikwekkende plek waar vrees ons daaglikse brood word. Laat die woorde van Paulus, wat elke tipe beproewing ervaar het, ons troos en bemoedig om op u wysheid en liefde te vertrou. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. As u soortgelyke boodskappe wil ontvang maandag tot Vrydag, sluit aan by ons WhatsApp broadcast groep. Stuur net jou nommer na 072 581 2973.